Weet jy, dis snaaks hoe die grootste stories soms op die mees onverwagse plekke wegkruip. In die fynskrif, sou jy kon sê. So kom ons duik sommer dadelik in. Vandag gaan ons 'n enkele, oogenskynlik doodgewone reël uit 'n antieke teks neem en die diep, verborgde wêreld wat daarin skuil, heeltemal ontsluit. En hier is dit. Kyk daarna. 'n Enkele sinnetjie uit die Bybel, spesifiek die boek Numeri. Op die oog af lyk dit regtig na niks meer as 'n vinnige nota in 'n ou reisdagboek nie. Hulle het van een plek na 'n ander beweeg. Eenvoudig, reg? Maar jy weet mos hoe dit werk met ou kaarte, nê? Die regte skatte is selde op die oppervlak gemerk. En dit bring ons nou by die eintlike vraag, die een wat alles dryf. Hoekom is hierdie spesifieke reël weggesteek in 'n lang lys van plekke enigsins belangrik? Want, glo dit of nie, hierdie obskure vers is die sleutel tot 'n veel groter verhaal. Okay, so om te verstaan hoekom hierdie een vers so belangrik is, moet ons so 'n bietjie uitzoom en na die groot prentjie kyk. Hierdie vers is net een stilhouplek in 'n baie lang reisjoernaal, 'n gedetailleerde roeteplan van die Israeliete se 40 jaar lange tog deur die woestyn. Jy sien, Numeri 33 is nie sommer net 'n storie nie. Dis meer soos 'n formele historiese rekord. Dink daaraan soos 'n antieke GPS se geskiedenis. Elke liewe stop, elke kamp is met 'n doel aangeteken. Daar is 'n rede vir alles. Goed, so kom ons gaan terug na ons vers. Na daai twee plekke, Abrona en Esion-Geber. Want iewers tussen hierdie twee name, daar lê die hele geheim. Nou, die een naam, Abrona, dis basies 'n spook. Dit het in die geskiedenis verdwyn. Maar daai ander een, Esion-Geber, dis waar die leidraad lê. Dis die naam wat hierdie klein reisnota verbind aan die opkoms en val van 'n hele koninkryk. Kyk net hierna, die kontras is nogal dramaties. Aan die een kant het jy Abrona, 'n totale raaisel, waarskynlik net 'n oornagplek wat lankal deur die sand toegewaai is. Maar Esion-Geber, nee, dis 'n heeltemal ander storie. Dis 'n plek met 'n ryk gedokumenteerde geskiedenis. En dis nie moeilik om te sien hoekom Esion-Geber so belangrik was nie. Kyk na die ligging, reg op die punt van die Golf van Akaba. Dis die perfekte plek. Van hier af kon skepe na die suide en ooste vaar. Dit was letterlik die poort na die rykdom van Arabië en Afrika. En die ding is, die storie van Esion-Geber stop nie net daar nie. Nee, eeue later duik hier dieselfde naam weer op. Maar hierdie keer is dit nie net 'n kampterrein nie, dis 'n sentrum van mag en handel vir die Israelitiese koninkryk. En hierdie tydlyn wys dit alles so mooi. Kyk, dieselfde stuk grond waar daai swerwende nasie al tente opgeslaan het, word eeue later die tuiste van die vloot van hulle magtigste koning. Dis 'n plek wat oor verskillende absoluut deurslaggewende eras 'n sentrale rol gespeel het. En dit is nie net spekulasie nie. Hier is die bewys, direk uit die boek Konings. Esion-Geber was nie net 'n plek waar hulle verby is nie. Nee, dit was die fondament van koning Salomo se maritieme mag en sy ongelooflike rykdom. En dit was nie net 'n hawe vir skepe nie. Probeer jou dit indink, 'n bedrywige industriële sentrum. Jy sou die hamers hoor kap, die gloed van die oonde sien wat koper smelt. Esion-Geber was 'n ekonomiese engine, 'n militêre vesting. En dit alles bring ons nou terug by daai oorspronklike vraag. As die lys so droog en, vervelig lyk, hoekom op aarde die moeite doen om dit so noukeurig aan te teken? Wel, die antwoord is eintlik drieledig. Jy sien, die lys is nie net 'n kaart nie. Dit is 'n monument, dis 'n bewysstuk en dis 'n les. Kom ons breek elkeen vinnig af. So, nommer 1, dis 'n bewys van getrouheid. Elke liewe naam op daardie lys, selfs die vergete Abrona, was 'n getuienis. 'n Boodskap wat sê, al het julle vir 40 jaar geswerf, was julle nooit alleen nie. Elke tree was onder goddelike toesig. Die tweede punt is, dit anker die hele storie in die werklikheid. Deur plekke soos Esion-Geber te noem, regte plekke wat mense kon vind wat op kaarte was, word die hele uittog voorgestel as iets wat regtig gebeur het. Dis nie 'n mite of 'n legende nie, dit gee die hele verhaal 'n tasbare geografiese ruggraat.
En laastens, nommer 3. Dink daaraan as 'n lewende geskiedenisles. 'n Hele nuwe generasie was op die punt om die beloofde land binne te gaan. Hierdie lys was hulle verbinding met hulle verlede. Dit was 'n herinnering aan die lang, moeilike reis, maar ook aan die volhardende sorg wat hulle tot op daardie presiese oomblik gebring het. So op die ou end, wat het ons? Ons het 'n draad wat gewewe word. 'n Draad wat deur daardie eenvoudige vers loop. En daardie draad verbind die nederige begin van 'n nasie in die woestyn met die absolute goue era van sy koninkryk. Alles in een vers. En dit laat ons met 'n laaste gedagte. As so 'n eenvoudige lys van plekke 'n dieper verhaal van getrouheid, geskiedenis en hoop kan ontsluit, watter klein, oënskynlik onbenullige besonderhede in ons eie lewens, in ons eie reise, hou dalk die sleutel tot 'n veel groter storie in.